De dag na die jagveld begin altijd eerst met een Karoo Karakool koffie. Een vir die maag en een vir die pad. Dan is jy reg vir die dag. Ons het pas in die Kalahari arriveer, in die ver afgeleë Kalahari. En ons gaan nou lekker jag. Kyk net die pragtige landskappe. Na een suksesvolle dag in die veld, het ons zelfs tijd om lekker kos te maken. Ons het twee gemsbokke geskiet en ons kan nou vir julle wys hoe een mens een lewer gaar maak. Daar is net niks wat bij een vars lewer kom nie. Ek geniet natuurlijk hier die grootse geleentheid met die bonstaan brandewijn van Oranje Rivier Wijnkeller. Die eerste stap is, ons sny hier die lieflike vars lewer in stukke soos hierdie. En hier die vars stukke sit ons in melk. Om lekker te week in die melk, zodra ze vuur aan die brand begin steek. Ons gaan hier die lewer so in die melk voor ongeveer 30 minuten tot 60 minuten laat lee. Ek wil ook net noem, as jy enige seenings of iets in jou lewer sien, dan verwijder jy dit dood eenvoudig, want jy wil lekker sachte lewer geniet vir middagete. In die mettertyd snij ons een ei lekker in stukkies op, wat ons saam gaan braai, met lekker bacon. Die uie is reg, die bacon lê reg, die lewerkie is in die melk, hy word lekker geweeg, en ons gaan nou so wat 0,5 kg koekmeel in een bak gooi, en 4 theelepels van die braaimeestergeur vleisbisserye, wat ons dan nou met die meel gaan meng. Ons gaan later die lewer in die meelmengsel deur mekaar meng, voordat het so lekker in die pan gaan braai. So, dis baie eenvoudig. Ons gaan nou van hierdie kosmeester kortes olijfolie in die pan gooi en dan gaan ons die lewer lekker daarin bak. En hier kom die lekker deel. In die meel. Heeltemal bedek en in die pan. Dit moet oor 'n matige hitte gedoen word. Hoor net die stilte saam met die wonderlike geluid van die olie in die pan. Dit is so goed vir die siel, hier die goeie kos in die stilte. Mens en natuur in harmonie met mekaar. Wanneer jy dit oor 'n matige hitte doen soos wat ek dit doen, hoef jy hier die pragtige lewer net een keer om te draai, sodra dit goudbruin begin word. Een keer aan elke kant, ons soek die lewer sappig, geurig en baie lekker. Dun stukkie soos hierdie kan afgehaal word, sodra dit so lyk. Dit kan nou net so geniet word, maar ons hou daarvan met 'n twist. Vriende, wat ons nou gaan doen, ons gaan daai opgekapte uie en spek vat en ons gaan dit lekker in hierdie pan braai tot gaar en goudbruin. Oh, die geure is eenvoudig so ongelooflik. Hierdie uie en spek gaan nou die lewer ongelooflik lekker komplimenteer. Nadat ons hierdie gebraai het, gaan ons gou-gou 'n sousie maak. Die spek en die uie is nou 'n pragtige goudbruin kleur en ons kan nou gou 'n roux aanmaak waarmee ons 'n lekker sousie van hierdie gaan maak. So wat ons doen, ons vat 1 hoë teelepel koekmeel en 1 koppie melk. Ons meng dit lekker. Nou meng ons dit net lekker sodat 'n heerlike rokerige sousvorm. Ons kook het, laat het so bietjie afkook en verdik en dan kan ons het oor die lewertjie sit. Die oomblik waarvoor ons allemaal nie kan wag nie. Ons sit hier die warm bacon en uie sous al oor die heerlike, heerlike gemsbok lewertjie. Ek dink dit lyk absoluut verruklik. George! Ek geniet dit graag met 'n lekker vars gebakte roosterkoekie. Ek het eenvoudig nie woorde om hierdie Kalahari met die boom, met die wonderlike vars vleis en die roosterkoek
sowel as die bonstaan brandewijn te beskryf nie. Dis eenvoudig oomblikke wat 'n mens nooit sal vergeet nie.